Ik kom met de verwachting vandaag. Bid ek regtig dat die Heere jou sal seën vandag met sy woord. As jy jou Bybel by jou het, blaai saam met my na Genesis hoofstuk 37 toe. Genesis hoofstuk 37. En ons gaan so 'n bietjie praat vanmôre. Dis nie vanmôre regtig 'n preek nie, okay, so dis nie 'n preek nie. Ek gaan net so 'n bietjie kyk na die verhaal in die lewe van Josef. En ons gaan so 'n bietjie beginsels uit Josef se lewe uithaal. En ek gaan net so 'n bietjie oor 'n paar dingetjies praat in Josef se lewe, wat ons kan sien uit die verhaal van Josef uit, wat toch van toepassing is op die kind van God se lewe. En so ek gaan nie alles in detail nou lees nie, ons gaan net so vinnig deurgaan. Ek sal bietjie in die toekoms sal ek ook onthou, ek het 'n boodskap gedoen so ruk terug, hele ruk terug, oor die tipologie van Josef. Toe ek lekker in diepte ingegaan oor dit. Nou, hier is nou nie 'n tipologie boodskap nie, maar hierdie is beginsels vir 'n kind van God. Nou, as julle kan, as julle bietjie gaan kyk na van my preke, sal julle sien dat ek hou daarvan om beginsels uit 'n persoon se lewensverhaal uit te haal. Ek dink gou 'n bietjie byvoorbeeld aan die een wat ek gedoen het oor Abraham en Isak. Van Abraham lê jou offer neer en daarna het ons gedoen die tipologie van Abraham se offer en so aan. So hier is 'n wees so en ek het nou die tipologie van Josef gedoen. Maar ek wil vanmôre 'n bietjie praat oor beginsels uit Josef se lewe uit. So dis net 'n algemene gesprek wat ons 'n bietjie gaan voer oor die lewe van Josef. Nou, prys die naam van die Here. Genesis hoofstuk 37. Ons gaan nie al die verse lees nie. Ons gaan net so rond en bond bietjie lees. En dan, ons gaan bietjie praat oor sekere beginsels van wat die Here ons lei, die Gees van die Here ons lei. Amen. Nou, Genesis hoofstuk 37 gaan ons daar lees vanaf vers 1. En Jakob het gewoon in die land van die vreemdeling, van sy vreemdelingskap, van sy vader die land Kanaan. Dit is die geskiedenis van Jakob. Josef het as seun na 17 jaar oud die kleinvee opgepas saam met sy broers. Hy was nog jonk, met die seuns van Bilha en die seuns van Silpa, die vroue van sy vader, en Josef het die slegte gerug oor hulle na hulle vader oorgebring. Jy sien, hierso kan ons die eerste ding optel. Onderstreep gevee, hy het 'n bietjie die slegte gerug oor hulle na hulle vader gehad. Hy was 'n klein skinderbekkie gewees. Hy het altyd gaan stories aandraai, hy het gaan kyk wat maak hulle in die veld. En dan gaan hardloop hy na sy pa, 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 boeties doen dit, boeties maak so. En hy het so 'n bietjie stories aangedra. En weet jy wat, ons as kinders van die Here is ook baie keer geneig om dit te doen, hè? Om 'n bietjie stories aan te dra. En dan kan ons nie verstaan waarom mense en ons verhoudings met mense nie altyd so lekker uitwerk nie. Want ons gaan soek daarvoor. Kom ons wees nou eerlik, hoor nou wat ek vir jou vandag sê. Dit is 'n wetenskaplike wet. Vir elke aksie is daar 'n reaksie. Ekskuus. Beter gestel, ons ken die wet van saai en maai. Dit wat jy saai, sal jy maai. Romeine 6 vers 23. Die loon vir die sonde is die dood. Jy sien, hier begin dit by Josef, wat begin storiekies aandra by sy pa. Dis die begin van die begin. En dit het veroorsaak dat het 'n hele kettingreaksie in werking gestel het, wat Josef se hele lewe radikaal en drasties verander het. Ek wil vir jou sê, as jy wil hê, die vyand moet jou gebruik. Wie wil graag 'n tool wees in die vyand se hande? Wie wil graag 'n instrument wees vir die duiwel? Nou hou dan jou mond toe. Dis so maklik soos dit. Weet jy wat, ons is maklik om die vinger te kan wys oor alles, maar dis presies dieselfde ding. As jy gaan lees in Spreuke 6, ek gaan dit nie nou lees nie, maar dan praat daar also van die 6 dinge wat die Here haat en die 7 is vir sy siel 'n gruwel. Dan hoor jy daar hy sê, hy haat 'n tong wat kwaad saai en iemand wat sy broers tweedrag veroorsaak. Loop en skinder. Loop en stories aandra. Probeer om mekaar toe te steek so ver as wat jy kan. Weet jy wat is die groot ding rondom dit? Baie keer dink ons doen iemand 'n guns. Maar eintlik gaan jy sien, is dit net jaloesie en selfsug wat jou dryf. Baie keer dink jy sal die baas 'n guns doen. Om die hele tyd te loop stories aandra oor wat ander mense doen. Want dit gaan vir jou ekstra punte skoor by die baas. Ek wil vir jou sê, jy grou 'n gat en die spreekwoord sê, pas op, dat jy nie self daarin val nie. Weet jy wat is my interessant van die Holocaust? Hoeveel grafte het hulle gegrawe? Min weet en dat die grafte vir hulle sel was.
Die Duitsers het hulle gevat, die Jode gevat en vir hulle gesê, grawe, grawe, grawe grafte. En hulle het nie geweet, hy grawe sy eie gat nie. En oppas as jy een gat probeer grawe vir iemand anders te, jy sal self daarin val. En jy hoor vandag hierdie boodskap, wat gaan jy daaromtrent doen? Ek wil sommer van die begin af sê, Lukas 6 vers 46, wat noem julle my Here, Here, maar julle doen nie wat ek sê nie. As Godse woord sê, moenie skinder nie, wat gaan jy doen? Moenie gaan skinder nie. As Godse woord sê, moenie gaan kwaad saai nie, wat gaan jy doen? Moenie gaan kwaad saai nie. Een kind van God is veronderstel om mekaar sy rug toe te maak. Is veronderstel om mekaar, ek praat nie van sondes weg te steek en weet, misdaad weg te steek, ek praat van om mekaar te ondersteun en te onderskraag. Kijk, as iemand, ek hoor nou mooi, as iemand gaan een sonde pleeg, kom ons vat, erg misdaad pleeg, hy het moord gepleeg, of verkrachting gepleeg, en hy kom, en jy weet het, jy het het gesien, of jy het gesien, jy moet nie gaan stories aandraal oor die, maar die beginsel is, jy moet politie toe gaan, jy moet vir hom ons vertel wat jy gedoen, ek meen, hy is skuldig aan een misdaad, maar die beginsel is net, is dit waar het bly by jou? Dit is nie nodig om jou nou verder nog in die modder in te sleep nie. As jy verstaan wat ek probeer sê, ek vat nie die voorbeeld, dit is een baie radikale voorbeeld, maar goed, hy was nog jonk, en met die seuns van Bila en die seuns van Silpa, die vrou en sy vader en Josef, het die slechte gerug oor hulle na die vader, hulle vader oorgebring, so hy het begin skinder, en dit het hom baie onpopulair gemaakt. Dan wonder baie mense, maar hoekom lyk niemand my nie? Hoekom het ek nie vriende nie? Hoekom wil niemand met hulle met my geheime deel nie? Ja, because you are like the local news, read all about it. Dis ek om hulle nie geheime met jou wil deel nie. Dis ek om mense jou nie kan vertrou nie. Maar ek laat ek jou nog iets vertel. As jy die een is wat skindernies ontvang, jy is nie so skil as jy een wat die skindernies dra, hoor. En kom gaan vir jou vertel, net gaan vir jou nog bykie recht te help. Het help ek jy skinder saam nie. Want wat keer die persoon moet weer met jou te doen? Om van jou te gaan skinder. Moet nie denk van, ach jy is my vriend en ek gaan dit nou niet vir jou vertel nie. Sterk man, as hy dit nie vir jou kan vertel, kan dit vir iemand anders ook vertel. En ek kan oor jou ook gaan praat. So moet nie saam praat nie. Vers 3. En Israel, dit was, wat is, wie is Israel? Josef, ach Jacob, sy ander naam was Israel. Het Josef, onderstreep hy vir jou, meer lief gehad as al sy seuns. Want hy was vir hom een seun van die ouderdom. En hy het vir hom een lang rok met mouwe gemaakt. Nou hier kan ons gegaan net een beginsel bykie sien. Jy is kind van God. Josef kry een kleed, want hy was sy vader sy geliefde seun. Hy ontvang een kleed. Jy is God sy oogappelkie. Hy, dink jy gog eens op die skouer. Sê vir jou, hey Boesman, jou pa lyk jou kwaai. Jy is jou pa sy oogappel. Kom, sê een bykie vir jouself. Ja, sê bykie vir jouself, jy is God sy oogappel. Lyk my nie baie wat het glo nie. As God sy oogappel. Dit beteken baie meer as jy dit erken nadat ek na die sarkastiese stelling gemaak het. Weet jy hoe min mense glo hulle is God sy oogappel? Hulle voel nie so nie. Want hulle dink God loop nie met 'n rotting om hulle te piets. Hy kyk net wat hulle verkeerd doen waar hy hulle kan straf. Hy laat hulle net swaar kry, hy laat hulle net suffer, hy maak nie vir hulle deure oop nie, hy luister nie na hulle gebeure nie. Dis nie die waarheid nie. God het jou so lief gehad, hy het sy seun vir jou gestuur. Hy het jou so lief gehad, dat hy bereid was om sy eie bloed op te offer vir jou. Jy is special man, sê vir jouself, ek is special. Daar is hy, sê jy laat jy jouself geloo. Jy is special vir die Here, man. Jy is God se oogappel. Weet jy wat? Nou, as daar kinders is, die kinders is bietjie klein, man, soos die hanke moet nou luister, en Dawie, en okay, Kylie is nog klein om te verstaan, maar as jy self ook, as iemand jou boelie, as jy geboelie word, weet jy, sê jy vir die boelie, hey, boelie, ek is liewe Jesus se oogappel, jy soort, jy speel nou op die verkeerde platform, hierso. Ek is die Here se oogappel. En weet jy wat? Wie die Here se oogappel raak, raak die Here self. Hoor wat ek veel môre vir jou sê, as iemand aan die Here se oogappeltjie kom vat, dan vat hulle aan hom. Jo, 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 jo. Jy het moeilikheid, Bel.
Tannie moenie die oom se boelie nie, tannie gaan moeilikheid optel. Hoor jy wat ek vanmôre vir jou sê? Ek wil hê jy moet dit vanmôre met jou 'n bietjie insink in jou hart. Jy is die Here se oogappel. Jy is sy liefling kind. Hy het jou meer lief gehad as enigiets anders. Hoor wat ek vir jou vanmôre sê? Hoe kan ek dit vir jou bewys? Want Christus het gesterf aan die kruis. God het jou so lief gehad, hy het sy alles gegee. Jy het ook nog nooit so besef nie, maar is die Here regtig lief vir my? Ja, hy is. Wat is die bewys? Sy seun aan die kruis. Wat moet God meer doen om dit vir jou te bewys dat hy jou lief het? Vergeet van materialisme. Weet jy wat? Liefde word nie getoon in materialisme nie. Besittings wys nie vir jou hoe lief iemand jou het nie. Baie keer, en ons sien hierdie probleem baie in die samelewing, ouers dink, en vooral in die stede en die grote plekke, dink hulle, as hulle vir hulle kinders geld gee, en karre gee, en besittings gee, en huise gee, en al die goeders, dis liefde. Dit is die liefde nie. Materialisme is nie liefde nie. As kies? Jy probeer sy liefde te koop, ja. Eindelijk, ek wil eindelijk anders te noem, wat is dit eindelijk anders ter as prostitusie? Dink so daaraan. Jy probeer sy liefde koop. Die kogwee sê liefde is die materialisme nie. Liefde is wat is jy bereid om op te offer vir so'n persoon. Een aspek daarvan. As ek praat in context van die woord wat ek nou vanmorgen bedien. En wat was God bereid om op te offer vir jou, om jou hart te verkry? Wat was God bereid om op te offer om jou, wat vat jou eie naam, so sê Pietie, te verkry. Wat het God opgeoffer om my te kry? Kan jy een bietjie sien dat jy is special vir die Here? God gee om oor jou. Hy het Josef meer lief gehad as al sy seuns, vers 3, want hy was vir hom 'n seun van die ouderdom, en hy het vir hom 'n lang rok met mouwe gehad. Josef kry 'n kleed. Hy is pa se special seun. Hy kry 'n kleed. Die ander kry nie. Weet jy wat, God wil die beste vir jou hê. Hy wil jou seën. Hy wil nie hê jy moet in gemors sit nie. Hy wil nie hê jy moet in gebondenheid sit nie. Hy wil nie hê jy moet in armoede sit nie. God wil jou seën. Hy wil jou seën. Want jy is special vir. God wil vir jou sorg. Hy wil na jou kyk. Jy is special vir. Weet jy wat, maar baie keer veroorsaak ons, dat die Here ons nie kan sien nie. Baie keer maak ons onsself nie beskikbaar vir die Here om ons te kan sien nie. As jy verstaan wat ek probeer sê daarby. Maar Josef ontvang 'n kleed. Jy het ook 'n kleed ontvang. Wie kan vir my sê wat 'n kleed het jou ontvang? Die kleed van geregtigheid. Jy het die kleed van geregtigheid ontvang, want jy is God se special. Hey man. Dit is my nogal scary, ne, as ek so daaraan dink, ne. Mense raak nie excited om te hoor hulle special vir die Here nie. Maar hulle sal excited raak vir die rugby games, omdat die bille in die final is. Ek praat nie maar net 'n voorbeeld. Jy sal excited raak vir die rugby of a cricket game, maar jy sal excited raak om te weet jy is 'n geseënde van die Here nie. Oh man, something must be wrong. Jy het die kleed van geregtigheid ontvang. Ek is die geregtigheid van Christus in Christus Jesus. Hy, Christus, is my geregtigheid by die Vader. Dit gaan nie meer oor wat ek verkeerd gedoen het en wie ek is en wat ek tekort kom nie, want Christus is my geregtigheid. Die dag toe Christus sterf aan die kruis, God het my so lief, hy gee vir my sy seun en dit veroorsaak dat ek 'n geregtigheid by die Vader kan kom. Ek ontvang die kleed van geregtigheid. Ek kan na die Vader gaan. Ek kan 'n verhouding met hom wees. Ek kan 'n spesiale verhouding hê met hom, wat niemand van my af kan wegvat nie. Want ek is God se oogappel. Hy het vir hom 'n lang rok met moue gemaak, vers 4. Toe sy broers sien dat hulle vader hom meer as al sy broers lief het, het hulle hom gehaat en kon nie vriendelik met hom praat nie.
Weet jy wat? Omdat jy 'n geseënde en 'n gesalfde en 'n kind van die Here is, weet jy wat? Die wêreld like jou niks. Surprise, surprise. Want ek en jy moenie gelykvormig raak aan hierdie wêreld nie, want ons is nie van ons lewe in hierdie wêreld, maar ons is nie van hierdie wêreld nie. Want my pa is die koning. Ek sy oogappel. Ek is 'n geseënde van die Here. Ek het die kleed van geregtigheid. En die wêreld like dit niks. En die vyand like dit niks. Because the more righteous I become in Christ, the more the devil wants to sink me. Hoe meer ek vir God wil lewe en hoe meer ek God liefhet en hoe meer ek God wil prys, hoe meer wil die ou Satan my sink. En hoe meer wil hy sy trawante teen my stuur. Maar ek kan nie verstaan nie, vandat ek die Here dien, loop alles verkeerd in my lewe. Prys die Here daarvoor. Prys die Here daarvoor. Ek sou gewaarsku het as alles begin goed gaan het. Dan sou ek begin worry het. Dan sou ek vir jou gevra het, boetie, sissie, het jy regtig bekeer? Jy sien, is juis, omdat ek die Here lief het, het ek nie dieselfde gees as die wêreld nie. Gaan die wêreld my haat? Van die vyand wil nie hê, jy moet vir God lewe nie. Want weet jy wat, hy was die mooiste engel gewees, die duivel. Hy was die gerub gewees, hy was die hoofaartsengel gewees. Hy was die een wat in God se teenwoordigheid gekom het. Gaan lees Jesaja 28, hy sê, tussen edelgesteentes was jy. Op 'n heilige berg was jy. Hy was mooi gewees. En weet jy wat, ewe skielik, raak hy hoogmoedig en sê, maar ek wil soos God wees. En hy val en hy word die duivel. En weet jy wat, God sê, jy is my geregtigheid, ek het jou so lief, ek het jou liever as die engele, ek het jou liever as wat ek my engele het, ek het jou liever as ek my skepping het. Hey, sê vir jouself, hey, ek is special, God my liever as wat hy die engele het. Kan jy vir jou, kan jy vir jou sien hoe lief God jou het? Actually. Kan jy sien hoekom hy jou slang jou niks like nie? Kan jy sien hoekom wil hy jou sink? Want die beginsel is dit, God het jou so lief, en hy weet het, en al wat hy God kan terugkry en kan seer maak, is om God se kinders teen hom te draai, sodat hulle hom nie terug moet lief hê nie. Sodat hulle hom nie moet dien nie. So daarom sal hy alles in sy vermoë doen, om jou weg te kry van die Here af. So die oomblik wanneer jy die Here begin dien, sal hy die hier teen jou opdraai. Hy sal alles doen in sy vermoë om jou te sink. Hy sal alles doen sodat jy in rebellie moet kom teenoor die Here. En weet jy wat is die probleem met die kinders van God? Juist wanneer jy hier teen hom gedraai word, is jy se kere wanneer in rebellie kom teenoor God. Jy val in die plan van die duivel. Maak op jou, maak so. So Kylie, maak ons so, daar's 'n op wielie walie so eentjie. Dan gaan jy in die water, maak so. Dan sê ek, maak so. Skud jou kop dat jou ore jou kan wakker klap. Hou op, luister na die leens van die vyand. Hy vertel vir jou, dit gaan so sleg met jou, want jy dien nou die Here. En dan lieg hy lieg vir jou. Dis hy, die skarminkel, die gemors. Wat dit in jou bring, juist om jou in rebellie te kry teenoor God. Hy wil jou juist wegkry van die Here af, want hy weet is al hoe hy God kan kry. Is om sy kinders teen hom te draai. Dit wat God sy alles voorgegee het. Hy wil hy kleed. Hy is jaloers op hy kleed wat jy ontvang het. Het jy geweet as 'n engel een keer sondig is verby met hom? Daar's nie genade vir 'n engel nie. As 'n engel een keer gesondig het, gaan hy verderf toe. Daar's geen vergifnis vir engele nie. As 'n engel geval het, hy geval. Christus het nie gesterf vir die engele nie. Hy het gesterf vir jou. Dis huge, hè? En die duivel weet dit. En hy wil alles in sy vermoë doen om jou weg te kry van die Here af. En hy kry dit reg, want mense val vir sy leuns. Juist omdat dit so swaar gaan met 'n mens, in plaas van dat jy die Here aanroep, dat jy aan die Here se kleed vashou. Wat doen ons? Ons bevraagteken die Here, ons begin die Here te vervloek nader aan. Jy speel so reg in die hand van die duivel in. Ek kan
kan nie, weet jy, ek kan die ding nie verstaan nie. Jy blameer die een wat die enigste een is wat jou kan red. Jy val in die see daar, dis 'n Titanic, jy val in die water. Hulle gooi vir jou 'n life jacket, jy is nie die life jacket gaan my byt, ek swem weg van hom af. Julle lag, dis wat gebeur met Christene. Hy is die enigste wat jou kan red, hy is die enigste wat jou kan deurdra. Maar jy glo so die leuen van die duivel, jy sien God as 'n vyand. En terwyl hy die enigste een is wat jou kan red. En wat jy wil red. Hy het die lewensboot uitgegooi, sy seun Jesus Christus. Ouch. Kyk nog 'n bietjie verder. Hulle kon ook nie vriendelik met hom praat nie. Jy gaan nie populêr wees in die wêreld nie, hoor. Want ewe skielik ryk ek nie soos die wêreld nie, ek drink nie soos die wêreld nie, ek suip nie soos die wêreld nie, ek lyk nie soos die wêreld nie, ek klink nie soos die wêreld nie. So my pelle gaan dink ek is baie boring. Want die grappe waarvoor hulle lag, lag ek nie meer voor nie. Gister vertel ek vir iemand, weet jy wat is my so interessant, is 'n bietjie off the record. As mense in die teenwoordigheid van 'n predikant is. Dis my altyd so goed, né? Hulle sal die vieslikste grappies en goeders vertel en hulle sal hulle doodlag daarvoor, né? Klink soos gebreklike hyenas wat hulle lag vir die goed. Maar dan kom 'n prediker in die teenwoordigheid ingestap. Dan sal hulle die flouste, stupidste, vertraagste grappies vertel wat ek jy moet regtig 'n agterstand hê van weet nie wat nie net om daai grappie voor te lag, né? Maar dan sal hulle so lag asof daai grap die snaakste grap in die wêreld is, net om die predikant in hulle teenwoordigheid is. Dit is so. Weet jy wat, 'n kind van die wêreld lyk jou nie. Want jy praat nie soos die wêreld nie, jy lyk nie soos die wêreld nie, jy klink nie soos die wêreld nie, jy gaan kuier nie saam met die wêreld nie, jy speel nie voetjie met die wêreld nie. Weet jy wat se kinders van die Here se probleem? Ek kan deesdae nie meer, ek het ons ander dag gepreek, ek kan nie eens meer onderskeid tref tussen die kind van die Here en die wêreld nie. Wat soek 'n kind van die Here in 'n high club? Wat soek jy daar? Moenie vir my gesê jy gaan brood koop of gaan evangelisasie werk doen nie, want jy lieg. Wat soek 'n kind van die Here by die drankwinkel? Hæ? Huh? Oek moet ons niks fout by dopie nie. Ek gee nie 'n flenter om wat jy sê van jou dopie nie. Ek vra jou, wat soek 'n kind van die Here by die dinge van die wêreld? Hæ? Huh? Wat soek 'n kind van die Here by plekke waar hulle nie moet wees nie? Ek gaan nie nou in detail gaan nie. Daar is baie plekke waar hulle nie moet wees nie, waar hulle uitkrap. Ek vra net die vraag. Weet jy wat, jy speel in die hand vir die duivel in. Jou moet ek my niks doen nie, ek het 'n byvraag met die Here. Okay. Sien God dit ook so. Wie lag die lekkerste? Die duivel of die Here? Wie word verheerlik daardeur? Nee, maar ek sal, by ons kerk bazaar sal ons 'n biertent hou. Want ons mos niks fout om ou biertjie drink, die alkoholiste moet nie kom nie. Hæ? Want Jesus het ook water en wyn verander. Ek vra jou net, is dit die beeld wat 'n Christen uitstraal? Is dit die beeld wat 'n kind van die Here, is dit waarvoor Jesus gesterf het? Is dit waarvoor die kind van geregtigheid ontvang het? Wie is die meeste welkom? Die wêreld of die ware kinders van die Here met so 'n party? Want weet jy wat, wanneer die ware kinders van die Here gaan hulle voor sê, hulle is maar bietjie boring. Weet jy wat, daar is niks boring om die Here te dien nie. As dit vir jou boring is om 'n kind van die Here te wees, né? Nee, hoor my mooi wat ek vandag vir jou sê, is 'n groot fout met jou. Weet jy wat, dit is my erg. Dit was dalk nie boring toe ek in die wêreld was nie, maar dit was wragtig nie. Dit was daai tyd het ek gedink is lekker. Maar vandag besef ek dit is wragtig nie lekker gewees nie. Vandag besef ek eintlik wat het ek alles aangevang. Ons gaan verder. Vers 6, hy het namelijk vir hulle gesê, hoor toch hierdie droom wat ek gehad het, want hy het ook 'n droom gehad, vers 5, ook het Josef 'n droom gehad, wat hy aan sy broers vertel het. Daaroor het hulle hem nog meer gehad. Nou ek wil bietjie vandag praat met jong mense, maar net so by die way, groot mense maak ook die saak nie. Maar weet jy wat, God gee sekere beloftes aan Josef. God gee deur drome, gee God sekere beloftes aan Josef. Wat hy vir hom sê, Josef, ek het 'n plan met jou lewe. En God het ook 'n plan met jou lewe. En hy het ook drome vir jou. En hy het ook planne met jou. Maar weet jy wat is ons mense se probleem? Ons wil nie wag op God se tyd nie.
En dit was Josef se probleem hier. Hy het eerstens die fout wat hy gemaak het, hy het sy droom gaan vertel aan die wêreld, as ek het so kan noem, wat hom niks gelyk het nie. Hy het sy droom gedeel, dit wat die Here vir hom gegee het, as 'n kosbare geskenk, het hy gebruik om so 'n bietjie mee af te show, so 'n bietjie mee te brag. Hy het so 'n bietjie holier than thou voorgekom. Kan jy dit agterkom? Hoekom het sy broers om ewe skielig af? En nou kom hy ewe skielig en sê, wat sy droom het hy gehad? Want hy het mis gedroom oor die koring are wat so voor hom buig, en hy het gedroom oor die sterre en die planete wat voor hom buig, en die goeders, onthou jy daai drome? Wat het dui dat hy toe self om, dink jy nou jy is groter as God, en dink jy nou jy is hierdie een wat ons vir jou moet buig? Jy sê, dit is die probleem, God gee aan jou sekere drome en sekere planne wat hy met jou wil hê. God sê jou vat nou hoogtes toe. God sê jou vat nou hoogtes toe, maar op sy tyd, op sy plek. En weet jy wat, die eer kom jou nie toe nie, die eer kom God toe. Hy maak die mens wat hulle is. Hy, hoor my mooi, God maak die mens wat hy is. Die eer kom God toe dat jy bereik het wat jy bereik het. Die eer kom God toe dat jy in die posisie staan waarin jy staan. Dat jy die lewe kan lewe wat jy lewe. Die eer kom God toe. Alles wat ek en jy is, is net genade. Maar weet jy wat, ons kry so baie keer daai self-righteousness, jy weet daai self-voldaandheid van, kyk dan weer wat het ek reg gekry. Jakkels prys sy eie stert. Ek is mos die een. Weet jy wat, jy is niks sonder God nie. As God sy hand van genade een split sekonde van jou moet afhaal, is jy niks. Gee aan God die eer. Maar nou, okay, hier wil ek 'n bietjie praat oor drome. Droom jy nog? Ek praat nie van drome. Ek praat van drome, ambities, ideale. Weet jy wat, mense het opgehou drome. En dit is hoekom ons jong mense ook in die gemors sit waarin ons wat ons jong mense droom nie meer nie. Hulle het nie meer ambisie nie. Hulle het nie meer 'n toekomsvisie nie. Hulle het nie meer iets wat hulle kan sê, maar hierdie is my droom. Hierdie is my ambisie. Hierdie is dit wat ek wil bereik nie. Nou my Henko, jy verstaan, ek is al oud en afgeleef. Ek het nie meer 'n droom. Weet jy hoeveel mense van daai ouderdom, van hoë ouderdom, het vir die wêreld meer beteken as enigiets anders as gevolg van 'n droom en 'n ambisie wat hulle gehad het? Gaan kyk in die geskiedenis. Dink aan ons soos Leonardo da Vinci. Dink aan Newton hulle, dink aan al die groot wetenskaplikes. Hulle het 'n droom gehad en 'n ambisie gehad. Hulle het dit gejaag. En die Here het dit vir hulle waar gemaak. Hulle het iets bereik. Ek wil vir jou vra, weet jy wat? Weet jy wat is ons jong mense se drome deesdae? Kan ek vir julle gou demonstreer? Waar is dit nou? Ja. Wat is jou droom? Ek kon jou nog vir woude kom werk. Come on. Ek wil 'n professionele gamer word. Huh? Ek wil 15 miljoen rand verdien sonder dat ek my oog van my selfoon moet afhaal. Dit is ons jong mense se probleem. Hulle het nie meer drome nie. Weet jy hoeveel jong mense vra ek vandag, wat wil jy eendag bereik? Wat wil jy eendag doen? Ag, ek weet nie. Gaan wonder. Jy bereik niks in jou lewe nie. Ek onthou toe ek 'n klein seentjie was. Ek wil 'n brandweerman word. Ek wil 'n polisieman word. Maar jy wou iets geword het. Wou 'n dokter geword het. Wat het jy gejaag? Waar is jou drome? Waar is jou ambisie? Weet jy wat is die probleem met ons jong mense? Hulle het nie meer drome nie en daarom raak hulle betrokke in drugs en in dwelms en in gemors in hulle lewens, want hulle het niks om voor te leef nie. Jy wat vandag hier sit, jy kan hoe oud is, wat is jou droom? Wat is jou ambisie? Wat wil jy bereik nog? Hoekom jaag jy nie meer daarna nie? Hoekom het jy opgegee daarop? Weet jy hoekom? Want jy het luister te veel na die wêreld. En jy kyk nie na wat God in jou hart geïmplementeer het nie. Daai droom wat jy het, weet jy wat? Ek hou van hierdie stelling wat iemand eendag gemaak het. Hulle het gesê, "Dream a dream so big that it is destined to fail unless God is in it." Dream a dream so big that it is destined to fail unless God is in it. Ek droom groot, ek het groot planne. Want my God is groot. Ek doen nie 'n klein gooitjie nie. My God is groot. As ek vir mense sê wat ek, kom ek gaan vir julle garandeer. As ek vir julle 5 jaar terug drome moes gesê wat ek gehad het.
Het julle vir my gekyk en gesê, hoor hier so, ons is in Arnold, hoor. Maar weet jy wat? God het die drome waar gemaakt. En weet jy wat, dit was stap vir stap wat ek beweeg het. Ek het nog groter ambities, ek het nog groter drome, ek weet wat ek wil bereik eendag. En dit is nie, hoor my mooi, dit is, ek wil dit nie net bereik vir my eie eer, dit gaan vir Godse werk, maar dit gaan, by die beginsel is het, ek het een droom, ek het ambitie, en ek weet God gaan het waar maak. Maar ek leef my leven om het te bereik. Ek het iets waarvoor ek lewe. En het maak my leven die moeite waard. Weet jy wat, ek wil vir jou vraag, as jy vandag moet doodgaan, en jy kyk terug op jou leven, sal jy sê jou leven was die moeite waard? Of gaan jy sê, ach, stof is ek, tot stof sal ek terugkeer. Ha? Ja, is hier stofdief. Wat sal jy van jouself moet sê, as jy vandag moet sterf? Wat is jou droom? Dream a dream so big, that it is destined to fail unless God is in it. Weet jy, jy is nooit te oud om te droom nie. Jy is nooit te oud om iets, een mikpunt te heen nie, en te sê, Heere, ek wil dit bereik. Jy is nooit, en weet jy, dat is ons jongmense se probleem. As ek vir die jongmense vraag, wat wil jy bereik? Ek weet nie. Ek sal maar seker maar sit in DVD's, kyk hele dag, of my cellfoon speel, of PC speel, of ek sal maar een af van my oude jobpie kry, maar tol slaan. Precies. Weet jy wat is my interessant? Kom, ek gaan vir jou gaan vertel. Ander probleem van ons jongmense, wil jy met ons jongmense hieroor praat. Ons jongmense droom nie meer, en die tweede ding is, ons jongmense wil alles in die skoot hee. Hulle wil alles met hulle skoot val, hulle wil 15 miljoen rand 'n maand, 15 miljoen rand 'n maand verdien, en hulle wil letterlik niks doen nie. Hulle wil nie meer die effort insit, waar het vat nie. Hulle wil nie meer die pad stap, weet jy wat, die Here sal vir jou deure oopmaak, wanneer jy beweeg. God kan nie deure oopmaak, as jy stil sit nie. Hoor my mooi vandag, God maak nie deure oop, as jy stil sit nie. Die deure gaan oop, soos wat ek dit stap, die pad stap, is die Here saam met my, en soos wat ek die pad stap, sal die Here vir my deure oopmaak, in gehoorsaamheid. Maar weet jy wat, dit vat, jy begin onder, en jy werk op, weet jy wat, ek het onder begin, en ek moes opgewerk het, ek het ook dinge gedoen, waarvan ek nie gehou het nie, ek het ook werke gedoen, wat vir my stupid was, ek het min salaris gekry, peanuts, gedinge werk in een groentewinkel, appel en een ei. Ek het ook sulke dinge gedoen, ek het ook ure gewerk, en ek wou gedoen, maar weet jy wat, dit was een leerskool vir my gewees. Die Heer het my daar deurgevat, en ek het elke proces het ek iets geleer, het ek gevolder, en die Heer my na my doel toe gevat, en na my droom toe gevat. Terwyl ek dit doen, het ek die ambitie gehad, en die droom gehad, wat ek wou bereik het. En die Heer het my daar deur gevorm. Elke stap was een proces in die richting. Het ek baie keer geval, oh you bet. Maar eventueel het ek bereik dit wat ek wou bereik het. En ek weet, dit wat ek nou nog bereik het, is nog net een stapje na dit wat ek nog wil bereik. En God sal die deure oopmaak. Maar die beginsel, weet jy wat, ons jong mense het nie meer ambitie nie. Hulle het nie meer lus vir die lewe nie, het meer ywer vir die lewe nie. Weet jy wat, ek of jy sê jong mense, of selfs die ouwe mense, as jy nie meer ambitie het in die lewe nie, gaan vandag in jou binnenkamer en bid. Excuse, laat die Here iets in jou hart deponeer. Here, ek wil dit bereik. Dit is my hartsbegeerte. Ek wil dit vir u doen. Ek wil dit bereik, Here. Ek wil daai rigting ingaan. Gaan daarvoor, go for it. Mense lewe nie meer vir die Here nie, omdat hulle meer drome het nie. Mense kan nie meer God se hand in hulle lewe sien, omdat hulle nie meer drome het nie. Weet jy, as ek terugkyk op my pad, kan ek presies sien, waar die Here vir my deure oopgemaak het. As ek my lewe vat, soos wat ek gestap het, na hierdie droom toe wat ek jaag, kan ek sien hoe was die Here betrokke in elke aspek van my lewe. Dan hoor het ek vir gesê, jy kan nie stil sit en verwag God moet beweeg terwyl jy stil sit nie. God opreit in geloof. Ek moet begin die pad stap. Vat die boer, skep hierdie scenario. Hierdie boer bid vir reën, Here, stuur asseblief vir my reën.
Die ander boer bid, Here, stuur asseblief vir my reën. Hy gaan uit en hy gaan ploeg sy land en hy gaan plant saad. Wat een dink julle sal die Here vir reën stuur? Die een wat eers wag dat die reën kom voordat hy ploeg, of die een wat geploeg het die saad gestaan gesit, Here, asseblief, seën my land. Huh? Die wat in geloof gegaan het en gesê, Here, ek gaan in geloof, ek gaan ploeg en ek gaan plant en Here, ek vra u seën hierdie handewerk van my. Die ander ou wat sê, ek wag eers dat die reën kom. Jy gaan wag en jy gaan wag en jy gaan wag. En weet jy as die reën gekom het gesê, toe nou, ek kan nie ploeg nie. En dan na jare, Here, hoekom het u nie vir my oes gegee nie? Is u skuld, is u nie lief vir my nie? Kom aan, dit gebeur. Wat jy saai, sal jy maai. Dis die wet van saai en maai. As ek in geloof saai, sal ek in geloof maai. Pas daai beginsel toe in elke aspek van jou lewe. Ek sê, baie mense dink as ons praat van saai en maai, praat jy net van finansies. Nou wees, dit is deel van elke aspek van jou lewe. Ek het gister toe praat ek met die mense waar ek bedien en dan sê ek vir hulle ook, die krag van jou woorde. Wat saai jy met jou mond? Dit wat jy saai met jou mond sal jy maai. Wat saai jy? Oké, Josef het die droom gehad en hy het hulle vertel. Oké, hier is die tweede aspek van dit. Sy broers, kyk eens, hy sy naam vir hulle gesê, hoor toch hierdie droom wat hy gehad het. Maar vers 5 sê, ook het Josef die droom gehad wat hy aan sy broers vertel het, daaroor het hulle hom nog meer gehaat. En hy het sy broers, hy het sy droom aan sy broers vertel, en sy broers het hom nog meer gehaat. En hy het daar vers 9 gesê, hy het nog gedroom gehaat, en sy vers, en hier kom sy vers 11, en sy broers was afgunstig op hom, maar sy vader het die saak in gedagte gehou. Sy broers het afgunstig geraak van, weet jy wat, jy wat droom, jy wat hy ambitie het, jy wat hy droom, jy wat hy planne het, hoor dat ek vandag vir jou sê, en luister baie mooi, oppas aan wie jy jou drome vertel. Oppas in wie jy insluit in jou droom. Want mense kan jou droom sink, of mense kan jou negatief praat. Weet jy, hoeveel keer kry ek het, maar dan kom en sê, ons gaan hierdie project aanpak. Waar gaan die geld vandaan kom? Waar gaan ons nou weer dit kry? Ek het nie dit gevra nie, ek het die droom en ek vertrou die Here. Ek het die ambitie, ek vertrou die Here, hy gaan die deure oopmaak. Om die deure oop te maak is nie my job nie. Dis God se job daai. My job is om my ambitie te hê om my droom te jaag om dit te doen wat vir die Here my geroep het. Verstaan wat ek probeer sê? Maar weet jy hoeveel keer het ek al drome aan mense bekend gemaak? En dan mense se ongeloof my droom gesink. Nie as my ongeloof nie, maar ander mense se ongeloof. Daarom wil ek vir jou sê, oppas aan wie en met wie jy jou drome deel. Kry iemand wat regtig saam met jou in die saak in geloof kan vat en kan stap en die pad met jou saam met jou in geloof kan stap. Van baie male, die persoon aan wie jy jou drome openbaar jaloesie. Omdat dit iets groter is as wat hulle wil bereik het. Omdat dit dalk iets buitengewoon is wat hulle nie kan verstaan nie. Jaloesie is 'n lelike ding. En hulle sal alles doen hulle vermoë om jou te sê, wat doen Josef se boeties? Hulle kom onder mekaar by en gaan lees aan julle hoofstuk, ons gaan nou amper afsluit met die een gedeelte, dan sal weer volgende keer verder praat. Maar ek hoop het bless jou so ver. Maar kyk wat doen Josef se boeties. Hulle vat hom, hulle beraadslag, ons moet hom doodmaak. Ons moet hom sink, ons moet onkant maak van hierdie mannetjie. Hy kom krap wat jy, hy kom stuur my fondasie so bietjie. Nie almal deel jou sentimente nie, nie almal deel jou drome nie, nie almal deel jou planne nie, nie almal deel jou entoesiasme nie. Baie keer as mense na my, as ek goeders gesê het, of vir mense bekend gemaak het, baie mense na my toe gekyk gesê het, waar val jy uit? Dit sal nooit gebeur nie. En weet jy wat is ons dan geneig om te doen? Ewe skielik, ek sê altyd vir die mense dat ongeloof is die antidote vir geloof. Die oomblik wanneer iemand doodspreek oor dit wat jy bekend gemaak het, dan is dit asof jy self, jy het nog nooit die twyfel gesien nie, maar ewe skielik kom die duiwel en hy gebruik as jy oopdeur en jy begin self te twyfel, maar
Jo, gaan ek het doen, en daar val jy droom in flarde. Boom. Dan begin jy eweskielik God af te bring. En dan begin jy te kyk na situasies en omstandighede. En kort voor lang bereik jy nie meer jou droom of jou ambisie nie. Hoekom nie? Omdat iemand anders te van buitenkant af, die verkeerde persoon aan wie jy jou droom vertel het, of mee gedeel het, het inspraak gegee in jou lewe, en het jou droom heeltemal laat val. Heeltemal laat val. En weet jy, dit is, ons is baie keer gelijk, want ons droom hier die ding en ons dink baie keer, maar ons het mense nodig om ons te ondersteun en ons te help, en in baie gevalle is het so. Maar ons, dan net in die oomblik van 'n swakheid, deel ons daai droom met iemand, met die verkeerde persoon. Daarom wees versigtig met wie jy droom het. Ek het baie groot drome, waarvan julle nie eers weet nie, waarvan my eie vrou nie eers weet nie. Ek sê nie, ek kan nou nie vertrou met dit nie, maar die beginsel is net, want ek wil nie hê dat moet dood gespreek word oor iets wat ek weet die Here kan laat gebeur nie. Because I dream a dream so big that it is destined to fail unless God is in it. En ek wil nie toelaat dat mense my down praat of negatief praat daaroor nie, want ek weet die Here gaan het kan doen. Maar die oomblik wanneer ek luister na mense, wat gebeur, dan begin God in die prentjie uit te beweeg, dan sien ek nie meer God raak nie. Dan luister ek na wat mense sê. Weet jy, dan val alles in mekaar. En dit is ook ons probleem met baie mense vandag. Hulle wil nie, hulle kan nie meer droom en droom nie. Want die oomblik wanneer hulle droom met hulle deel het, dan word het afgeskiet. En dit is asof hy vliegtuig net nie wil opkom nie. Ek wil vir jou sê, maak het 'n binnenkamer saak tussen jou en God. En vra die Here om die regte mense op jou pad te stuur wat jou droom saam met jou kan jaag. En die Here sal. Baie keer met ambities sê ek, Here, ek weet nie hoe gaan ek dit doen nie. Ek weet nie wat nie. Here, maar ek los dit in die hande. En ek gaan aan. En ek werk na die droom toe. En voordat ek sien, stuur die Here iemand op die pad. Boom, boom, boom. En so bereik ons daai op die einde van die ding. Bereik ons dit wat ons wou bereik het vir die Here. Dis een punt. Josef se broer vat hom en hulle gaan gooi hom in die put. Baie keer kan het dan vir jou ook voel, jou wêreld val so mekaar. Het kan vir jou voel, jy word in die put gegooi, jy word daar down gegooi, jy val so diep in 'n gat in. Jy weet nie hoe gaan jy daar kan opstaan nie. Jy is in jou omstandighede rondom jou, alles is teen jou, almal is teen jou, die hele wêreld oorweldig jou. Jou situasie waarin jy jouself bevind is iets wat jy nie noodwendig kan beheer nie. Jy het geen beheer daaroor. Jy kan nie inspraak lewer daartoe nie. En jy beland in daai put. Jou kleed van geregtigheid word van jou af weggeneem. Bedoelende van kom ons vergeestelik het bietjie. Jy voel Gods verlate. Jy voel tot die Here het sy rug op my gedraai. Ek is in hierdie put, ek is in hierdie damp, die wêreld is teen my, wat nou? En daai gees van depressie sluip so oor jou. Die pad lyk duister vorentoe. Ek weet nie hoe gaan ek uit hierdie verknorsing uitkom nie. Ek weet nie hoe gaan ek uit hierdie put uit kan opstaan nie. Ek weet nie wat gaan gebeur nie. As ek bid, voel het vir my asof die Here my nie hoor nie. Maar prys die Here wat gebeur hierso. Die Here stuur so 'n bietjie aan Reuben se hart, een van Josef se broers. En Josef sê vir hulle, ons gaan hom nie doodmaak nie. Kom ons verkoop hom liewerste. Weet jy wat, ek bid in daai situasie. En in daai situasie gaan in jou binnekamer, roep die Here aan. En ek bid saam met jou dat daar 'n Reuben in jou lewe sal kom. Dat daar 'n Reuben sal intree, wat ook sal sê, ons gaan hom nie los nie, ons gaan haar nie los nie. En weet jy wat, daar is 'n Reuben in jou lewe. Sy naam is Jesus Christus. Al voel jy Gods verlate, al voel jy die hele wêreld het my verlaat, weet jy wat, daar was 'n tyd dat Jesus ook so gevoel het. Hy weet waardeur hy gaan. Toe hy gehang het aan die kruis, het hy geroep, my God, waarom het u my verlaat? Eli, Eli, lama sabachthani. Hy was daar.
Hy weet hoe dit voel wanneer jy in die donker gat sit. Hy weet hoe dit voel wanneer dit vir jou voel die hele wêreld het teen jou gedraai. Hy weet hoe dit voel as jy voel maar die wêreld sluk my nou in. Ek voel Gods verlate. Daar's 'n Reuben in jou lewe. Hy sal jou by jou hand vat en hy sal sê jy sal nie sterwe nie. Ek sal jou uit hierdie put uithaal. Ek sal jou 'n nuwe kans op lewe gee. Ek sal jou herstel. Ek wil vir jou sê, wanneer jy in daai put sit, wanneer jy in daai donker gat inval, hou vas aan Jesus Christus. Moenie kyk na jou omstandighede nie, moenie kyk na die wêreld nie, moenie kyk na dinge nie. Hou jou oë gevestig op Jesus. Gryp hom aan. Hy weet waardeur jy gaan roep hom aan. Hy weet waardeur jy is. Hy sal jou die krag gee om uit daai put uit te kan opstaan. En hy sal jou beklee met die kleed van geregtigheid. Hy sal jou uithaal, hy sal jou herstel. Amen.